Vanoggend het ek 'n bietjie meer ernstige boodskap. En die boodskap wat ek vanmôre met jou wil deel is: die tyd vir oorlog het aangebreek. Dit is ook vanmôre hierso in uniform staan. En dit is nie 'n spesifieke land se uniform nie. Ek het seker gemaak, ek het 'n Russiese horlosie aan. Ek het die Ukrainian vlag aan, ek het onder my hemp hierso onder is 'n Israeliese hemp wat ek aan het. Ek het Ethiopiese boots aan wat ek daar gekoop het. So, dit is 'n breë land nasie. So, ek verteenwoordig nie 'n spesifieke nasie hierso vandag hê. Maar ek wil vandag vir jou sê, die tyd van oorlog het aangebreek. Ek wil hê ons moet blaai na Prediker 3 van vers 1 tot en met 8. Prediker 3 van vers 1 tot 8. Ek lees, daar is 'n vaste tyd vir alles. Elke ding onder die son het sy tyd. 'N tyd om gebore te word en 'n tyd om te sterf. 'N tyd om te plant en 'n tyd om uit te ruk wat geplant is. 'N tyd om dood te maak en 'n tyd om gesond te maak. 'N tyd om af te breek en 'n tyd om op te bou. 'N tyd om te huil en 'n tyd om te lag. 'N tyd om te treur en 'n tyd om vreugde in vreugde te dans. 'N tyd om jou saad te saai en 'n tyd om die saad terug te hou. 'N tyd om te omhels en 'n tyd om weg te bly van omhelsing. 'N tyd om te soek en 'n tyd om te verloor. 'N tyd om te pas en 'n tyd om weg te gooi. 'N tyd om te skeer en 'n tyd om vas te werk. 'N tyd om stil te bly en 'n tyd om te praat. 'N tyd om lief te hê en 'n tyd om te haat. 'N tyd vir oorlog en 'n tyd vir vrede. En ek glo dit is nou 'n tyd vir oorlog. Nou wanneer ek praat van oorlog, ja, ons lees van baie oorloë in die wêreld. Die mees bekendste oorlog waarvan ons allemaal nou weet is natuurlik die een wat in Oekraïne aan die gang is. Daar is soos aktiewe oorlog in Sudan aan die gang, daar is aktiewe oorlog in Ethiopië, daar is so aktiewe oorlog tussen in die midde van Afrika aan die gang. Daar is tans 9 aktiewe oorloë reg oor die wêreld. En ek praat nie van daai fisiese oorlog nie, al is dit ook daar. Maar ek praat van 'n oorlog wat besig is om gemaak te word teen Christendom en God. Amen. En ons kan besluit om aanhou slap wees of ons kan sê, hier is ek Here, ek tree aan vir oorlog en ek wil 'n verskil maak. Ek wil gou-gou vinnig vir julle 'n paar statistieke gee. Wat ek bedoel met daarsoos letterlik 'n oorlog teen Christene. 360 miljoen Christene word daagliks in die wêreld deur high level persecution gestraf. Dis Christene wat tronk toe gestuur word as hulle met 'n Bybel gevang word. Dit is Christene wat se families hulle wegjaag uit die huis uit die oomblik as hulle hoor hulle is 'n Christen. Dit is Christene en dit is ek het self van hierdie mense in Ethiopië al ontmoet. Wat die oomblik as hulle vir hulle ouers vertel, ek wil Jesus ontmoet, dan word hulle uit die village uitgejaag. Hulle mag nooit weer met hulle ma en pa praat, hulle mag nooit weer met hulle broer en suster in kontak kom hê. Hulle erfporsie is daarmee heen. En dan, en hier is net statistieke waarvan ons weet en bewus is, In 2021 was daar 4761 mense wat doodgemaak is vir hulle geloof. En in 2022 het daai getal gestyg na 5898. Dis net oor die 16 mense per dag wat doodgemaak is vir die evangelie van Jesus. En dit is van die getalle wat ons van weet. So dit is hoekom ek sê, daar is 'n oorlog aan die gang. Dit is baie vir my toevallig dat ons binnenkort op BCI vertrek en alles en ek het vir die Here gevra waaroor moet ek praat en hy het vir my gesê, gaan sê vir die mense hulle moet wakker word, want as hulle nie nou gaan begin voorberei nie, dan gaan dit gebeur wat in die Anglo-Boereoorlog gebeur het, waar mense besig was om op die plase nog te werk en ewe skielik die Engels hulle oorromp het en hulle plaashuise afgebrand het. Daar gaan tye kom
waar ons nie in hierdie saal meer so openlik kan staan en gesels en preek en sê, so sê die Here nie. In China is daar al reeds tye wat tans aan die gang is, vanoggend is daar dienste wat gehou word en die worship mag hulle nie eers 'n kitaar speel nie, almal word in stilte, dan skondig hulle af as hulle, ons gaan nou sing, iets my vrygemaak. En dan bly almal doodstil, maak hulle oë toe en sing hulle gedagtes saam. Want die oomblik as een van hulle gevang word, kry hulle 3 jaar tot 5 jaar tronkstraf. Die hartseer is in 'n land soos Suid-Afrika, die oomblik as ons gaan sulke wette hê wat besig is om in te kom alreeds, maar as daai wette nou gaan sterker en sterker raak in ons land, is die hartseer dat baie mense gaan nie eens kerk toe kom nie, uit vrees uit. Terwyl daai mense as hulle gevang word, die oomblik as hulle uit hulle gemeente uitgaan, dan gestig hulle nog ene. Ons is besig, ons moet besig wees om, ja, ons moet wakker skrik. Nou, ek wil graag met julle die volgende verhaal deel wat ek gelees het gisteraand en dis vir my baie, baie mooi verhaal, maar net voordat ek by die verhaal kom, vanmôre toe ek wakker word, gisteraand het ek hierdie vooroor gebid en voorberei en alles, en toe ek vanmôre wakker word, toe kry ek 'n boodskap van Michelle, wat in, sy is nou op pad Suid-Afrika toe, maar sy sê, het jy gesien wat het in Odessa gebeur? En ek gaan gou-gou vir julle 'n video wys wat ek en Maritza ongeveer, toe ek en Maritza die video opgeneem het, toe sit so 2 maande terug, maar maand terug, net so bietjie meer as maand terug, toe was ek by hierdie spesifieke spot gewees. En ek wil net gou-gou vinnig vir julle hierdie video wys. Hi, we are here at Odessa Cathedral and we're going to quickly show you the inside. Let's have a look. Ek het daai video opgeneem, spesifiek om met julle te kom deel oor die cathedrals, daar is baie simbole en goeders wat verkeerd is en goeders, en ek het dit afgeneem om te sê, laat ons vir hierdie mense kan bid. En die slegte ding is, oorlog is nooit mooi nie. Daar is altyd onskuldige mense wat seer kry in oorlog. Vanoggend toe kry ek hierdie foto's, deurgestuur na my toe. Ja, dit het gisteraand gebeur. Dit is daai selfe vertrek wat ons afgeneem het. Die nuutste syfer wat nou deurgekom het is 2 mense wat oorlede is, 19 wat beseer is. Oorlog is nooit mooi nie. Daar's altyd casualties in oorlog. So ons wil nie oorlog roep nie. Ons wil nie oorlog verklaar nie. Maar wanneer die mense begin het druk, dan gaan ons ook nie terugstaan en sê, vat ons grond oor nie. Dit is wanneer ons moet opstaan en moet begin beklei. Jy weet die rede hoekom ek glo die duivel is baie hard besig om Suid-Afrika aan te val op verskillende afdelings, van LGBTQ af regdeur, na wat hulle wil die kerk publieke plekke verklaar, jou wil reguleer wat jy mag sê, nie mag sê nie, ons kinders wil reguleer, klomp sulke goeters is, as gevolg van die oor en oor gebede wat uitgegaan het, en profesieë wat uitgegaan het, wat sê dat Suid-Afrika gaan die brandsteekpunt wees,
wat die continent van Afrika in 'n revival gaan sit en dan uit gaan sprei na die rest van die aarde toe. En jy weet, terwyl ons besig is met dit, het die duivel besluit, ek gaan jou aanval. Jy weet, die duivel gaan nie die plekke aanval met alle respect wat al reeds afvallig is. Die duivel gaan nie die plekke op fokus wat al reeds besig is met afgoderij en christenskap nie daar is nie. En dit is hoekom Suid-Afrika een van die prime targets is daarvoor. En hier voor my sit generale. Hier voor my sit majore wat in hierdie geestelike weermag moet opstaan en 'n groot verskil daar buite gaan maak. Maar die hartseer is ook voor my sit Judasse. Hier voor my sit spioene wat wanneer hulle die keuse gaan gegee word, dadelik teen Christendom sal gedraai. En vandag moet jy die keuse neem aan watse kant van die draad gaan jy sit. Ek lees vir julle die volgende kort verhaal. Om te weet waarheen ek op pad is, het ek nodig om te weet waarvan ek kom. Hier is 'n ware verhaal. Meer as 100 jaar gelede was daar 'n seentjie, hy het saam met sy ouers op die plaas in Suid-Vrystaat gewoon. Niemand het meer, weet meer wat sy naam is nie. Al wat ons weet, is dat daar 'n berig oor die verstommende moed in die Penny Mile van September 1901 verskyn het. Kom ons noem hierdie seentjie vandag Mannetjie. Mannetjie is 11 jaar oud. Hy het soggens vroeg saam met sy pa landerye toe gegaan en soms eers na donker by die huis gekom. En dan lag sy ma en sê, ek is bly, jy kan nog sien waar die huis is en weet waar die huis is. Mannetjie se ma weet, hy is baie lief vir die veld. Sy weet ook, hy hou glad nie van bad nie. Baie keer moes sy ma gesmeek het en gesê, mannetjie, asseblief kom bad. Ander kere was sy ma bietjie kwaai gewees en het gesê, het jy agter die ore gewas, het jy agter die nek gewas? Op 'n dag breek die Anglo-Boereoorlog uit. Die meeste boere in die distrik gaan op kommando toe. Mannetjie se pa gaan ook. Hulle gaan teen die Engelse loop beklei. Mannetjie se pa begin inpak. Hy gaan haal sy knapsak en hy pak sy ketting, knipmes, kombers en 'n ou waterbottel in. Hy vat ook 'n stuk glas waarmee hy kan vuur maak in die veld. Sy pa vra vir hom, "My seun, nou waar toe gaan jy?" Hy sê, "Ek gaan saam met pappa gaan." Sy pa lag net. Hy sê, jy's te jonk. Jy moet ten minste 16 wees om saam met my kommando toe te kan gaan. Hy sê, pa, ek sal soet wees, ek sal fliks wees. Mannetjie se pa vra, nou wat van mamma en die twee sissies? Wie gaan na die plaas kyk? Hy het geweet om terug te praat, gaan nie help nie. Mannetjie ken sy pa en hy weet die praat gaan nie help nie. Toe stap hy maar na sy kamer toe en gaan sit sy knapsak onder sy bed neer. Een rukkie later groet hulle pa by die hek. Hy ry op Lely, sy getroue merrie. Almal waai tot die perd agter en ruiter agter die heuwels weg verdwyn. As het skemer word, eers sukkel hulle sonder pappa. Na ruk leer hulle almal om meer take te kan doen. Net die verlange na pappa wil nie weggaan nie. As dit skemer word, stap mamma en mannetjie dam toe. Hulle kyk hoe die koolgaanse na hulle neste terugkeer. Mama sê, een van die dag en papa ook, soos hy koolganse terugkeer. Dan gooi mannetjie klip in die dam. Hy hoop die woorde word waar. Een aand kom 'n ruiter aangejaag. Mannetjie druk sy oor toe. Hy wil nie die slegte nuus hoor nie. Die Engelse het generaal Piet Kronje omsingel. En jou pa is deel van hulle. Die ma fluister. Die oorlog is naby. Kort daarna kry hulle boodskap. Papa is 'n kruisgevange geneem en hy is op pad na Groenpunt in Kaapstad. Miskien word hy na 'n eiland ver oor die see gestuur. Waar is Groenpunt, mamma? Vra hy. Kom op, wys jou, sê die mamma. Toe wys hy hoe mannetjie hoe om rigting met die son te hou. Van toe af
het mannetjie die son dopgehou. Elke keer sien hy die rigting in wat groenpunt toe is. Intussen leer oom Hans hom, een van al plaaswerkers, hoe om met die skaap en die beeste op die plaas te werk. Hulle jag op bokkies en hase. Oom Hans en mama begrawe beskuit, biltong, droofvrugte agter die dampwal. Net ingeval die Engels hulle oorrompel, want dit het met baie van die boere in die distrik gebeur. Nou en dan kry hulle 'n brief van papa af. Sy ma lees dit oor en oor vir hulle, tot het mannetjie dit uit sy kop uit ken. En elke keer sê hy vir sy ma, ek gaan nog vir papa loop kuier, ek gaan vir papa loop help. Moenie laf wees hier teg sy sissies vir hom. Hoe gaan jy met daai dun beentjies oor 1000 kilometer na Kaapstad beweeg en dan nog verby die Engelse en verby al die blokhuise moet beweeg? Dan sê mannetjie vir hulle, ag gaan slaap man. Sy woorde was skaars koud toe 'n klomp Engelse op hulle plaas afgejaag kom. Die kwaai bevelvoerders skree links en regs bevele en voor iemand kan keer, brand die hele plaashuis af. Mannetjie kan net sy knapsak red. Binne-in is hy paar goedjies wat hy saam gepak het om vir sy pa te loop kuier. Kort voor lang stop die wa op die werf. Die wa is vol vrouens, kinders en ou mense. Mannetjie weet die Engelse soldate kom al haal om konsentrasiekamp toe te gaan. Hy hardloop toe en kruip weg. Na rukkie loer hy en hy sien hulle beweeg weg. En hy sien hoe sy ma en twee sissies agter op die wa vir hom staan en kyk. Mannetjie bly alleen agter. Na 'n ruk kruip hy bly sy skuilplek uit. Daar is niks van hulle huis oor nie, ook nie van die groentehuis of van die kraal nie. Ek moet by pappa uitkom, dink mannetjie. Hy sal weet wat om te doen. Op pad damwal toe sien hy 'n brief onder 'n klip weggesteek. Dit is 'n koevert waarin pappa vir hom 'n brief waarin pappa die briewe gestuur het. En hy sien die adres van Groenpunt daarop. Hy dink by homself, mamma is daarom baie slim. Sy het geweet ek sal hierdie brief kry. Mannetjie gaan toe na die damwal toe. Toe hy by die damwal kom, kry hy al die kos en goeders bymekaar en hy gaan weer na sy skuilplek toe. En hy lê en hy raak aan die slaap. Die volgende oggend vroeg val hy in die pad Groenpunt toe. Al met son langs, soos sy ma hom geleer het. Hy probeer sy bes om die boerekommandos en die Engelse soldate te vermy. Toe sy kos opraak, toe begin leef hy van boomgom, bessies en hasies wat hy vang in die veld. Mannetjies het op die warmste deel van die dag gerus en in die aand wanneer het helder is, die maan helder is, het hy beweeg. Een aand het hy selfs deur die Oranje rivier geswem. Nie te lank nie, of reisigers met donkie en perdekar laai hom op. Almal is bang om in die moeilikheid te kom, so niemand vra nie. En dit het vir mannetjie goed gepas. Toe die winter word, soek mannetjie slaapplek onder by plaaswerkers. In ruil daarvoor help hy die werkers met hul dagtake. En op 'n dag, in die verte, sien hy Tafelberg. Hy draai na 'n plaaswerker toe en hy sê, agter daai berg lê papa. Toe hy in Kaapstad aankom, is dit baie groot en anders as hul plaas. Mannetjie raak uitgeput onder 'n boom aan die slaap. Skielik skud iemand sy skouer. Dis 'n kwaai Engelse offisier. Mannetjie vertel vir hom dat hy al die pad uit die Vrystaat uitgestap het soontoe. Die man kan skaars nie glo wat hy hoor nie en hy kry die seun jammer en hy gaan koop vir hom 'n groot ontbyt. Toe vat hy die seun na die kasteel toe. En toe mannetjie daar aankom, kan hy nie sy oog glo hoe al die offisiere in rooi geklee mannetjie se hand skud en vir hom vertel wat sy goeie werk hy doen nie. In 'n japtrap is 'n spesiale brief gereed en dit is mannetjie wat sê mannetjie mag vir sy pa in die konsentrasiekamp in Groenpunt loop soek. Later die dag spring mannetjie amper sy pa onderste bo. Jou karnalie, sê sy pa lachend. Mamma het geskryf, ek hoef nie bekommerd te wees nie. Jy is veilig iewers in die veld. En so waar hier kom jy aangestap. Die volgende dag praat almal oor mannetjie. Sy foto is in al die koerante. Die mense keer homself op straat voor.
Die Engelse officier is nou mannetjie se vriend en hy reël vir hom blyplek by 'n gawe gesin. Mannetjie kan ook saam met die kinders skool gaan tot sy pa vrygelaat word. Een Sondag voer mannetjie en sy pa die see voor ons. Nou kort net mamma en die meisiekinders, sê sy pa. Skielik land 'n groot kolgans voor mannetjie se voete. Een van die dae kom pappa nes die kolgans huis toe, hoor hy mamma se stem in sy gedagtes. Toe tel hy klip op en gooi dit in die see en hy besluit om nooit ooit weer te praat. As sy ma sê, hy moet gaan bad hê.